Ons is besig met die reeks Liefde in die tyd van. Verlede week het ons gepraat oor liefde in die tyd van Wi-Fi. Hierdie week gaan ons kyk na liefde in die tyd van Instagram. Nou Instagram is sommer so, kom ons sê, 'n kodewoord hierso vir die sosiale media. Wat gebeur met liefde en met ons lewens in die tyd van die sosiale media? Ek wil hê jy moet so 'n bietjie kyk na die prentjie wat nou op jou skerm verskyn. Dis 'n prentjie van die Poolse kunstenaar Paweł Kuczynski. Hy wys mense wat by 'n tafel aan sit, maar die tafel is 'n selfoon. En hulle is besig om te eet, maar wat hulle besig is om te eet, is die ikoon wat op daai selfoon verskyn. Met ander woorde, hulle eet iets wat nie regtig kos is nie. 'n Tafel wat 'n simbool is van verbondenheid, van verhoudings, word hier 'n plek waar mense eet wat nie regtig kos is nie, maar hulle duidelik geïsoleerd is van mekaar. Nou natuurlik as jy vir my vra, waar kom ek aan die prentjie? Nou moet ek eerlik sê, ek het dit op Instagram gekry, wat onmiddellik vir ons sê, Instagram, die sosiale media, is nie net sleg nie. Daar is ontsettend baie wat goed is daaraan. Ek hou daarvan om op Instagram te wees, om te kyk wat gaan aan in mense se lewens, om so ietsie van myself soms, van tyd tot tyd, ek doen dit maar min, maar so dan en dan so ietsie van myself te deel met mense, is 'n lekker manier om op datum te bly met mense. So die sosiale media het 'n geweldige positiewe kant, maar dit het ook hierdie negatiewe kant, dat dit skynbaar verbintenis tussen mense bring, terwyl ons nie regtig aan mekaar verbind is nie. Terwyl ons sukkel om met mekaar 'n verbintenis te bly. En ek gaan vanoggend so onder die tema, of vandag so onder die tema liefde in die tyd van Instagram, gaan ek kyk na 'n spesifieke aspek waarin ek glo die sosiale media ons kan verhinder om egte verhoudings met mekaar te bou. Maar voordat ons dit doen, wil ek eers ons skrifgedeelte vir hierdie week saam met julle lees. 1 Johannes, net die volgende deel van Johannes se sendbrief van vers 5 af. 1 Johannes 1 van vers 5 af. Dit is die boodskap wat ons van hom gehoor het en wat ons aan julle bekend maak. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons sê dat ons aan hom verbonde is en tog in die duisternis leef, lieg ons en leef ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig leef, soos wat hy in die lig is ons aan mekaar verbonde en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. As ons sê dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. As ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig, en daarom sal hy ons sondes vergeef en ons van alle kwaad reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle nie moet sondig nie. En wanneer iemand sondig, het ons Jesus Christus, die regverdige, as die parakleet by die Vader. En hy is die versoening vir ons sondes. Nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. So kom ons dink vir 'n oomblik weer oor die sosiale media, oor Instagram. Die opvallendste ding, die eenvoudigste ding daarvan is natuurlik dat ek kyk op Instagram. Ek sien 'n beeld op Instagram. En wanneer ek 'n foto plaas, dan is ek besig om 'n bepaalde beeld vir ander mense om te sien daarop te plaas. En dit kan maak dat ek baie maklik in die versoeking trap om die beeld wat ek uitstal, as dit ware soos 'n sorgvuldige beheerde uitstalling te maak van wat ek graag wil hê mense moet sien. Kyk hoe suksesvol is ek, kyk hoe gelukkig is ek, kyk hoe goed is ek, kyk hoe geniet ek die lewe, kyk selfs miskien hoe eg is ek, kyk hoe eerlik is ek, maar ek hou 'n sorgvuldig voorbereide beeld voor aan die wêreld. Nou in 'n sekere sin doen ons dit nie net op die sosiale media nie. Ons doen dit elke dag. Ons hou 'n bepaalde beeld voor van onsself. 'n Beeld wat ons graag wil hê mense moet sien van hoe goed ons is, hoe gelukkig ons is, hoe goed dit met ons gaan. En ons wil nie graag hê mense moet agter daardie beeld die krake sien, die probleme sien, die sonde sien, die foute sien, die goed wat verkeerd is nie. Dit is hoekom Jesus in sy tyd al lank voor sosiale media
ons gewaarsku het teen skynheiligheid. Skynheiligheid wat beteken dat jy dinge doen om deur mense gesien te word, ook in jou godsdiens. Jy bid om deur mense gesien te word. Jy gee dankoffers om deur mense gesien te word. Jy hou 'n beeld uit na buite. Al wat Instagram kom doen het, of die sosiale media kom doen het, is om net vir ons 'n baie meer effektiewe manier te gee om hierdie beeld voor te hou. Maar Jesus het ons gesê, pas op dat jy nie buiteom blink, maar binne-in stink is nie. Dat jy nie soos 'n skottel is wat buiteom pragtig skoon lyk, maar binne-in vol gemors is nie. Of soos 'n graf wat wit gepleister is buiteom, maar binne-in is 'n klomp doodsbeendere nie. Die gevaar lê dat 'n mens agter jou beeld gaan wegkruip. Wat gebeur dan? Wel, die volgende ding wat dan gebeur, is dat 'n mens eintlik leef met 'n soort skaamte, met 'n soort vrees. Sê nou maar mense vind uit, ek is nie regtig so goed soos wat my beeld lyk nie. Sê nou maar mense kom agter, ek is nie so sterk soos wat ek my voorgee nie, of ek is nie so suksesvol nie. En baie keer sit daar dan hierdie gevoel van skaamte en vrees, dat as mense sou weet wie ek regtig is, gaan hulle nie vir my hou nie. Met ander woorde, ek het die vrees vir verwerping, want ek het die gevoel ten diepste dat ek nie goed genoeg is nie. Dit beteken, ek kan nie dit doen wat Johannes van my vra om te doen nie, om in die lig te wandel nie, om eerlik en oop te lewe, en te sê, dis wie ek is, dis hoe ek is nie. Ek moet die beeld voorhou, want ek is bang as mense gaan uitvind wat agter daai beeld aangaan. As mense gaan uitvind wie en wat ek regtig is, gaan mense dalk nie vir my aanvaar nie, gaan hulle nie vir my hou nie, gaan ek dalk nie gewild wees nie, of hulle gaan dalk misbruik maak, as hulle agterkom waar my swakhede lê, kan hulle dalk misbruik maak daarvan. So die beeld word 'n skans wat ek voorhou, wat as dit ware tussen my en die wêreld is. En natuurlik weer, dis baie makliker om op die sosiale media op 'n afstand daai beeld vas te hou. Niemand weet wat regtig hier agter daai beeld in jou lewe aangaan nie. En ons vrees om uitgevind te word. En ons vrees dat mense moet ons kan mors as hulle ons sou uitvind, dat mense ons dalk sal verwerp of ons sal beledig, is ook nie heeltemal ongegrond nie. Dis die interessante ding, dat die sosiale media ook aanleiding gegee tot 'n hele klomp negatiewe goed. Dat mense byvoorbeeld geboelie word. As daar een of ander skande is en dit word aan die kaak gestel, dat word mense geboelie, hulle word beledig, hulle word aan die kaak gestel. As die genadeloose lig van die sosiale media eers val op die krake in jou lewe, eers val op jou sondes, eers val op jou verkeerde opinies, eers val op onbesonde dinge wat jy gesê het, dan kan dit verskriklik maklik gebeur dat jy uitgehaal word in die openbaar, dat mense allerhande verskriklike goed oor jou sê, dat mense jou boelie. En dit het al gebeur dat mense wat hierdie soort van kuberboelie ervaar, hierdie soort blootstelling, genadeloose blootstelling, dat mense selfs hulle eie lewe neem of in 'n diep depressie val as gevolg daarvan. As my beeld aan stukke val en mense sien die werklikheid en mense werk genadeloos met daardie werklikheid, dan kan dit gebeur dat ek uiteindelik geboelie word of blootgestel word of selfs gekanselleer word. Dat dit so goed is as wat ek nooit verstaan nie. Mense praat baie van die cancel culture. Nou wat vir my baie interessant is, as jy veral in die politieke en die kulturele debatte kyk, is dit dat dikwels mense mekaar beskuldig van cancel culture. Met ander woorde, die konservatiewes sal sê, maar die progressiewes kanselleer hulle. Die progressiewes gee nie vir hulle kans om hulle standpunt te stel nie. En die progressiewes sal sê, nee, dis ons wat gekanselleer word. As ons sê, as ons standpunte stel, dan kom die konservatiewes en hulle kanselleer dit. Maar dit gebeur regtig dat mense wat ergens iets sê waarmee ander mense ongemaklik is, waarmee ander mense nie saamstem nie, gekanselleer word. So die sosiale mediakultuur, die beeldbehepte kultuur, word maklike genadeloose kultuur. Maar weer is dit nie nuut nie. As Jesus praat oor 'n kultuur van skynheiligheid, waarin mense voorgee, dan praat hy ook van 'n genadeloose kultuur. 'n Kultuur waar as jou skynheilige masker afgeruk word en mense agterkom, jy is nie regtig dit wat jy voorgee om te wees nie. Dat mense jou dan veroordeel en verdoem en afskryf. Dat mense jou selfs kanselleer, omdat hulle agterkom wie en wat jy regtig is. Dis 'n kultuur van skaamte, dis 'n kultuur van vrees. En die vraag natuurlik is, as Johannes oor sonde kom praat,
is hy nie besig om daardie kultuur aan te blaas nie. Is 'n woord so sonde. As Johannes kom sê ons moet ons sonde bely, is dit nie juis 'n woord wat mense vul met skaamte, wat maak dat mense sleg voel oor hulle self, wat maak dat mense hulle self verdoem nie. Is dit nie baie keer die hele kultuur van sonde en skuld wat maak dat mense maar 'n beeld voorhou? En dat mense nie wil eerlik wees oor wat hulle regtig is en wie en wat hulle regtig is nie. Die probleem is dat ons sonde baie keer verkeerd verstaan. En dat ons baie keer dink, die probleem wat God met ons het, is die feit dat ons sonde het. Natuurlik het God 'n probleem met ons sonde. Natuurlik wil God sy hand op ons sonde lê. En vir ons sê, maar dit is nie hoe jy moet wees nie. Dit is nie wat jy moet doen nie. Maar ons moet nie sonde oppervlakkig verstaan nie. Die diepste probleem van sonde is dat dit ons isoleer van God. Ja, baie keer kies ons om geïsoleerd te wees van God. Wil ons liewer ons eie ding doen? Wil ons liewer op ons eie manier lewe? Wil ons liewer ons eie kop volg? En dan verloor ons verbintenis met God. Ons gee die verbintenis met God prys, omdat ander goed vir ons belangrik word, omdat ander goed soort van ons lewe begin oorvat. En dan soek ons intimiteit op allerlei verkeerde plekke. Ons soek dit wat ons net by God kan kry, soek ons op verkeerde maniere. Ons soek geluk op verkeerde plekke. Ons soek vrede op verkeerde plekke. Ons soek sekuriteit op verkeerde plekke. En dan doen ons allerlei verskriklike goed. Maar die punt is, vir Johannes is die groot probleem nie die feit dat ons sondaars is en sonde doen nie. Dis die feit dat ons daaroor jok. Dis die feit dat ons hierdie goed in die duister wil probeer wegsteek. Dat ons te skaam is om daarmee voor 'n dag te kom. Dat ons dit nie aan die lig gebring wil hê nie. Dat ons daai beeld voorhou. En dit is iets wat ek al baie keer in mense se lewens gesien het en ook in my eie lewe ervaar. Dis die goed waaroor ons nie eerlik is nie, maar die grootste skade aanrig. Dis die goed waaroor ons nie eerlik is nie, wat hand uitdruk. Dis die goed waaroor ons nie eerlik is nie, wat skeef en verdorwe raak. So die groot probleem is nie ons sondigheid of die sonde wat ons doen op sigself nie, maar dit is hierdie basiese ding, dat ons dit sonder God probeer hanteer, dat ons dit in die donker probeer hanteer, dat ons dit probeer wegsteek of probeer goed praat, dat ons beeld probeer beskerm. Dit is hoekom Johannes sê, as ons 'n verbondenheid aan God lewe, moet ons ook in die lig lewe, want God is lig. Maar die lig van God is iets anders as die genadeloose lig wat jy kan sien in die sosiale media, of die genadeloose lig van mense se kinderstories en van mense se veroordeling en van mense se verwerping. Dis anders as die genadeloose lig van 'n kanseleerkultuur, van 'n kultuur wat jou net uit die pad uit wil stamp as jy nie inpas of as jy gedoen het wat verkeerd is nie. Die lig van God se liefde is nie 'n genadeloose lig nie. Dis nie 'n soeklig wat skerp en genadeloos inbrand op alles wat verkeerd is in jou lewe nie. Johannes gebruik in sy eerste sendbrief 2 keer God is uitsprake. Die eerste keer is dit wat ons gelees het, as hy sê God is lig. En dan in 1 Johannes 4 vers 16 sê hy God is liefde. En ek dink dis glad nie toevallig dat hy in dieselfde kort sendbriefie sê God is lig en God is liefde nie. Maar die lig wat God laat skyn oor ons, die lig wat hy deur Christus in ons lewens laat inskyn, die lig wat deur die Gees in ons harte inskyn, is die lig van sy ewige liefde vir ons. Die lig van die liefde wat hy aan ons bewys het, toe Christus vir ons sondes gesterf het. En in daardie lig, ja, sien ek my sonde. Ek sien my sonde, maar ek sien ook die ewige liefde vir God. Ek sien ook vir Christus wat vir my sonde gesterf het. Ek sien ook vir Christus wat die versoening is van my sonde en vir die sondes van die hele wêreld. So ek kan weet God gaan nie toelaat dat my sonde my van hom skei nie. Wat my skei van hom is nie my sonde as sodanig nie, dit is die masker wat ek dra, die feit dat ek nie bereid is om eerlik te wees oor my sonde nie. Ek sien Christus wat my voorspraak is by die Vader, die een wat vir my intree by die Vader, wat vir my pleit by die Vader. Ek sien die God wat aan my kant is, en wat vir my kom sê, ja Andries, dit wat jy doen is verkeerd. Dit wil ek nie in jou lewe hê nie, maar
Jy kan eerlik wees daaroor. Jy kan eerlik wees oor wat jy verkeerd gedoen het. Jy kan eerlik wees oor wat jy probeer reg doen en nie reg kry nie. Jy kan eerlik wees voor ons. En dit is wat Johannes bedoel as hy dan sê, ons moet nie in die waarheid bly en leuns vertel en voorgee dat ons nie sonde is nie. Ons kan in die lig kom staan en ons kan eerlik wees oor onsself, want ons staan in die teenwoordigheid van die een wat ons onvoorwaardelik liefhet. Ons staan in die teenwoordigheid van die een wat in ons stryd met ons eie sondigheid en ons eie sondes, die een wat aan ons kant is. Ons staan in die lig van die Vader wat vir ons die Seun gegee het. Ons staan in die lig van die Seun wat vir ons sy lewe neergelê het. Ons staan in die lig van die liefde. En in die lig van die liefde, van God se liefde, kan ek my eie sonde in die oë kyk en kan ek eerlik wees voor my eie sonde. Hierdie eerlikheid is miskien nie dadelike eerlikheid voor mense nie, omdat mense binne en baie keer buite en baie keer juis binne in die kerk genadeloos kan wees, kan dit soms moeilik wees om volkome eerlik te wees met mense. Die eerlikheid begin met 'n eerlikheid voor God. Om net voor God te kom staan en te sê, Here, ek hoef niks goed te praat nie. Ek hoef niks weg te praat nie. Ek hoef niks reg te praat nie. Ek hoef niks weg te steek nie. Ek hoef nie myself te verdedig nie. Voor U kan ek kom bely. Voor U kan ek die waarheid kom praat. Oor my sonde, oor hoe stikkend ek is, oor hoe verkeerd ek is, oor hoe ek nie die goeie ding reg kry, oor hoe ek sukkel ook met die liefde. Ek kan dit eerlik kom sê hier in die lig van U liefde. En ek kan U vertrou om my te vergewe. En as ek daardie eerlikheid, daardie vrymoedigheid voor God kry, waarvan Hebreërs 4 ook praat, dat ons met vrymoedigheid na die genadetroon kan kom, dan kan ek my ook begin oefen in eerlikheid voor mense. Om met mense eerlik te wees. En ek het al baie keer gesien hoe daar deurbrake kom in menseverhoudinge, 'n nuwe verbondenheid kom tussen mense, juis waar die waarheid gepraat word. Baie keer wanneer daar 'n pynlike ding is, 'n sonde is wat nie oor gepraat word nie, wat ek nie met iemand noem nie, dan lê dit tussen my en ander mense. En die oomblik wat ek eerlik is, dan is daar die struikelblok weg en dan is daar die moontlikheid van 'n nuwe verbondenheid. Ja, ek loop die gevaar om verwerp te word, ek word die gevaar om beskinder te word, maar ek hoef ten minste nie meer te lieg vir myself of oor myself nie. So uit my vrymoedigheid voor God kan ek begin groei in die vrymoedigheid om voor mense die waarheid te praat oor myself. En om dan te weet, as mense my dalk verdoem, God verdoem my nie. As mense my dalk verwerp, God sal my nooit verwerp nie. Maar ek het hierdie genade van ek weet, ek is eerlik oor myself, voor God, voor myself, maar ook voor ander mense. En ek dink dit kan regtig gebeur, dat waar ek die moed vat om eerlik te wees, dat mense ook uiteindelik dat daar nuwe verhoudinge met ander mense tot stand kan kom, in daardie eerlikheid wat groei uit die goeie nuus van God se liefde vir ons. Dit stel ons natuurlik ook voor 'n ander vraag. Die rede hoekom ons eerlik kan wees, is omdat die lig wat God op ons lewe laat val, ook op ons sonde, die lig van liefde is. Die vraag is, skep ons by mekaar, skep ek by ander mense die vrymoedigheid om eerlik te wees, omdat ek ook die lig van God se liefde op hulle lewens en op my lewe laat val. Ek dink, as ons almal lewe in die lig van God se liefde, sal ons ook makliker en met groter vrymoedigheid met mekaar kan saamlewe. So kom, ek seën julle, om op die manier ook opnuut weer die lig van God se genade en liefde en gemeenskap op jou te laat val. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees. Amen.